Goeiedag almal, dit is Theo. Ons is gevorm vir goeie werke, maar wat beteken dit? Ons wil hierdie gedeelte somtyds so vergeestelik deur te sê, ja, ons moet aanhou Bybel lees, ons moet aanhou kerk toe gaan, ons moet dit doen en ons moet dat doen. Maar wat sê die Here eintlik vir ons as hy sê, ons is gevorm vir goeie werke? Filippense 1 vers 6, van een ding is ek seker, hy wat 'n goeie werk in julle begin het, sal dit bly doen tot op die dag wat Jesus Christus weerkom. Hy sal julle nooit in die steek laat nie, daarvan kan julle seker wees. 'N goeie werk in ons is om altyd optimisties te wees. Maar wat beteken die woord optimisme? Kom ons gaan kyk daarna. Dit kom neer op 'n lewenswyse van 'n verwagting, 'n lewenswyse van hoop en geloof in 'n goeie uitkoms afgesien van omstandighede. Met ander woorde, dit wat ons doen, dit wat ons sê, ons moet altyd optimisties en positief bly. Dit is die goeie werke wat die Here in ons begin het. Optimisme is om elke terugslag of negatiewe gebeure in die lig van 'n positiewe toekomsverwagting te beskou. Ag, jy weet, die hele wêreld om ons bevind homself in absolute duisternis op alle gebiede. En te midde hiervan is dit noodsaaklik dat ons as kinders van die Here die helder lig van optimisme moet laat skyn om positief te bly. Hier is eintlik 'n opdrag van die Here aan elkeen van ons. Ons vind in Matteus 5 vanaf vers 14. Julle is die lig van die wêreld. 'N stad wat bo 'n berg lê kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maat-emmer nie, maar op 'n staander en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is verheerlik. Kan jy sien? Dis net om optimisties te wees. Die wêreld is in duisternis van verslaandheid, in duisternis van ongeloof, in vrees en al hierdie negatiewe dinge. En ons optimisme moet 'n lig wees wat skyn in die wêreld, want ons optimisme is gefundeer in die waarheid van die Here se woord. Hy sê, sodat julle Vader wat in die hemel is, verheerlik word. Dit is vir ons nodig om te kyk na die betekenis van hierdie woordjie verheerlik in hierdie vers. Verheerlik is die Griekse woordjie doxazo, wat 'n uitbeelding skilder van 'n triomfantelike aankoms van die Here, wat 'n nuwe en glorierike dag in die lewens van die wat dit hoor en sien aankondig. Kan jy sien? En hy sê, ons moet dit elke dag doen. Ons moet hierdie aankondiging van die Here se teenwoordigheid, moet ons aan mense verkondig. Sy heerlike, wonderlike, triomfantelike aankoms. Dis die aankondiging van die Here se teenwoordigheid, wat sy krag, sy wysheid, sy beskerming en hulp aanbied in tye van duisternis. Ons lewens, ons voorbeeld, ons doen en late, ons optimisme te midde van duisternis, kondig hierdie heerlikheid van die Here aan die mense. Met ander woorde, om lig te wees is nie bloot die druk van 'n skakelaar nie. Die lig waarna Jesus hier verwys, moet aangeskakel bly. Dis nie soos beerkrag waarin ons mense alreeds gewoond geraak het nie. Nee, dit is die Here se krag binne ons wat altyd helder skyn om sy heerlikheid aan alle mense te verkondig deur ons lewe, deur ons optimisme, ons verwagting, ons positiwiteit. Wat en hoe ons dinge doen, moet dit duidelik uitbeeld. 1 Johannes 4 vers 4 tot 5 sê die woord vir ons baie duidelik, julle is uit God my kinders en het hulle oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as hy wat in die wêreld is. En luister nou, hy sê dan, hulle is uit die wêreld, daarom praat hulle uit die wêreld en die wêreld luister na hulle. Jy sien, om optimisties te wees, die goeie werke wat die Here in ons begin het, is om anders te praat as die wêreld. Die uitdagings wat die lewe bied is soms menslik onoorkombaar. En verder is die vyand teen ons uitdagend en uiters slinks. Maar onthou wat Jesus gesê het in Lukas 18 vers 27. Die dinge wat by mense onmoontlik is, is by God moontlik. Matteus 5 vers 16, laat jou lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemele is, verheerlik. Pak elke dag van jou lewe aan met optimisme, met Heilige Gees krag, met goddelike wysheid,
en ywer en entoesiasme en laat jou lig so skyn in die duisternis. Here, dankie vir hierdie brandende lig in ons lewens wat nooit afgeskakel hoef te word nie. Amen.